So klein bietjie van myself gou-gou baie dankie vir die inleiding daarso. Ek is Skalk Tormel soos wat hy gesê het. Ek sou sê my grootste claim to fame vir hierdie groep is dat toe ons oorspronklik moes Bitcoin koop, die manier hoe jy Bitcoin moes koop was jy moes op 'n speletjie Second Life jouself gaan registreer. Dan moes jy 'n mannetjie gemaak het en dan moes jy jou mannetjie gevat het en jy moes na die town square toe gestap het en jy moes daarna 'n digitale ATM toe gegaan het. En dan op die digitale ATM moes jy soos jou kredietkaart informatie invul, dan moes jy Second Life Lindens, wat hulle geld was, getrek het, en dan kon jy op 'n ander website die Second Life Lindens vir bitcoins getrade het. En 'n vriend van my het nog hierdie hele proses uitgedink op daai stadium. So ek dink ek kry dalk 'n klein bietjie baie krediete as ek gesê word ek het voorsien waartoe dit gaan gaan. Ek dink dit was so 'n bietjie van 'n aardige situasie op daai stadium. Ek sou sê die hoofrede wat vir my aangetrek het tot Bitcoin spesifiek was, David het al 'n paar keer gepraat oor oor sound money, was dat Bitcoin het vir my gelyk na 'n stabiele geldeenheid. En ek weet dat een van die grootste goeders wat die staat doen, die grootste enkel ding wat die staat se inmenging moontlik maak, daar is eintlik twee baie groot goeders. Die een ding is belastinggeld en die ander een is die kapasiteit om net te leen teen verskriklike rae rentekoerse vir dekades aan een sonder dat die wiele van die stelsel afkom. Ja, soos hy gesê het, ek, Henk, Francisco en Cornelius, wie ook vandag hierso is, ons doen Octobase, waar ons onder andere, een van die probleme wat ons probeer oplos is identiteit, en ek sal 'n bietjie later op dit ingaan. Ander ding van my is basies, ek dink ek is 'n bietjie patologies as dit kom by wat probleme veroorsaak. As ek sien daar's iets fout in die samelewing, soos daar's te veel verkeer, dan blameer ek die regering. As ek dink die koffies is te soet, dan blameer ek die regering. En ek dink baie keer kan 'n ou van hierdie goeters terugtrek na onnatuurlike inmenging wat die regering baie keer in 'n spesifieke jurisdiksie het. So dalk wil julle net van die goed wat ek sê normaliseer vir daai neiging wat ek het. Ja, ek het ook so 'n klein bietjie programmeer. Goed, so waar gaan hierdie praatjie? Right, so hierdie praatjie, ek wil net nog 'n ding sê, ek het altyd gedog ek is 'n Afrikaans eerste taalspreker totdat ek hierdie praatjies moes begin gee oor blockchain in Afrikaans, toe kom ek agter Afrikaans is moontlik my derde taal soos dit aangaan. So ek moes van hierdie terme opkyk. Right, in Engels is dit identity, reputation en attestations. In Engels is dit identiteit, reputasies en betuigings. En hoe die mark reeds gelukkig baie van hierdie goeders vir ons opgelos het en wat ons kan doen en wat reeds besig is om te gebeur om hierdie spesifieke drie areenas nog meer staatsbestaan te maak soos wat dinge vorentoe gaan. Ek het nog 'n reël, as julle daaronder kyk, daar's daarom net 11 skyfies. So as julle hierdie talk vervelig vind, dan on the upside, julle weet daarom nog hoe lank dit gaan vervelig wees. Volgende. Okay. So net van 'n paar definisies van hierdie goeders. So identiteit is effektiewelik 'n verwysing na 'n persoon toe. Daai verwysing gebruik die samelewing om te sê, luister hierso, hierdie persoon is byvoorbeeld is hy 'n nice persoon. Kan hy vertrou word? Is sy grappie snaaks en kan mense met hom besigheid doen? Right, of met haar. Dis daai verwysing en daai verwysingsvoorbeelde van daai verwysings kan letterlik goeters wees soos jou naam, Skalk Tormel. Jy weet baie plekke in die wêreld het familiename. Ek sou gewees het as ek in Saudi-Arabië gebore was, sou ek gewees het Skalk, seun van Herman, seun van Lambert. Ander maniere om dit te doen is byvoorbeeld ID-nommers wat die staat baie populêr gemaak het en dan paspoorte ensovoorts. En 'n interessante ding van identiteit is dat dis moontlik vir identiteit om partykeer te begin nog voordat die persoon gebore is. Die ouers kan vir die kind 'n naam uitdink, hulle kan solank jy weet, hele storie in hulle kop uitspeel oor die kind en lank nadat iemand oorlede is, soos my ma en my pa is al hele rukkie oorlede, maar hulle identiteit leef voort. Ons kan nog steeds na hulle verwys. Nou dit klink redelik voor die hand liggend, maar dit, soos ek later sal aangaan, om mekaar te kan identifiseer in die samelewing is verskriklik krities en dit is baie krities vir ons oorlewing. Nog 'n interessante ding van identiteit basies is dat in die samelewing het ons ook die kwessie van identiteit ten opsigte van jou eiendom. So met ander woorde, dit is baie onprakties vir ons om 'n suiwer tegnologiese oplossing te probeer kry vir eiendomsreg, soos kom ons sê byvoorbeeld my huis. As ek elke keer deur 'n groot proses moes gaan om my huis te beveilig teen enigiemand wat moontlik daar kon inkom, dit sou baie koste oneffektief gewees het. So wat ons kan doen is ons kan op die staat steun tot 'n mate en ons kan op ons medemens steun om te sê luister hier dat daai huis is my huis. So die huis is aan my spesifieke identiteit gekoppel. En omdat eiendom aan identiteit gekoppel is baie keer en omdat daar
baie wealth in eiendom is, is dit ietsie waarmee die staat baie keer wil inmeng. So voorbeelde is bijvoorbeeld, jou kar kan in jou naam geregistreer word, aan jou, met ander woord, hy is aan jou identiteit gekoppel. En as jy jou identiteit kan bewys, as iemand jou kar gevat het, en jy kan bewys dat die kar het aan hierdie identiteit behoort, dan kan jy hom terugkry. Jou huis is bijvoorbeeld in jou en jou vrou se naam gekoppel, en baie van julle se besighede het ek al gehoor, is bietjie meer complicated. Daarso is dit, jou maatskappy is geregistreer in Mauritius, en dit behoort aan 'n trust, en jy is een van die begunstigdes. Die volgende gedeelte hierso is reputasie. En reputasie is basies die mening wat die samenleving aan jou identiteit koppel. En dis een multidimensionele probleem. Alright, so met ander woorde, dit is goeder soos, is hy een nice ou? Is jy betrouwbaar? Is jou grappie snaaks en kan mense met jou besigheid doen? So, dis typisch al die opinie wat die samenleving oor jou vorm en hulle gebruik die opinie om dan in die toekomst te sê hoe hulle met jou moet saamgaan. As mense bijvoorbeeld nie denk ek is goed om mee besigheid te doen nie, dan gaan ek 'n baie harde tyd hê, want haar reputasie gaan my vooruitloop en dan met ander woorde gaan, jy weet, mense meer skugter wees om enigszins iets met my uit te waai te, maar hulle stel dat ek denk as ek snaaks is, ok goed, hulle sal nog steeds saam met my gaan koffie drink en sovoorts. So dit is nie een regte absolute ding wat ons kan definieer net in een dimensie nie. En dan die volgende ding is basies betuigings of attestations. En dit is typisch waarop 'n ouse reputasie gebou word. So, nou een paar voorbeelde te gee, sê nou maar bijvoorbeeld, ek het gisteraand saam met een paar van die sprekers gaan eet, en dalk het ek te veel gepraat, die interaksie daar was, skalk het te veel gepraat by die ete. So as Dawie dit vir my sê, het hy 'n betuiging gemaak dat ek te veel praat, en my reputasie word al so aangepas soos wat dinge aangaan. Ja, julle kan bijvoorbeeld hopelik sê, my praatjie was interessant gewees, en dan word ek weer teruggenooi op 'n stadium. Ja, en of van die mense wat saam met my werk kan sê, skalk en ek het al suksesvol saamgewerk in die verlede. Kwalifikasies is 'n ander vorm van betuiging, so met ander woorde, skalk het 'n graad by tikkies. Of ek kan bijvoorbeeld sê, hierdie persoon kan in hierdie programmeringstaal programmeer. En dan nog voorbeelde van ander type van betuigings bijvoorbeeld is, kom ons vat ietsie soos visums. As jy 'n visum kry vir Dubai bijvoorbeeld, wat die ding sê is, die ding betuig dat hulle jou dier die korrekte proses gesit en jy mag nou Dubai binnentree. Een ander type van een betuiging oor my is bijvoorbeeld dat toe ek gebore was, was ek in Eugene Marais gebore en hulle het my footprints gevat en alles. En hulle het toe eventueel vir my een geboortesertifikaat uitgereik. En op grond van die geboortesertifikaat, want iemand het betuig ek was daar gebore en het is definitief ek daai, het hulle toe later van tyd betuig dat ek is 'n Suid-Afrikaanse burger. Soos met alle dinge basies, meng die staat in omtrent alles. Die staat, dit is vir my baie keer verstommend in watse arenas die staat homself bevind, en ek wonder of dit nie baie keer net 'n funksie is van die hoeveelheid ekstra kontant wat hulle basies opgenereer deur belasting. En omdat hulle geen verantwoordelikheid het in hoe die goeders bestuur word nie, is hulle baie keer in totaal en al onnodige gedeeltes van die ekonomie. Een van die goed bijvoorbeeld is die Suid-Afrikaanse ID-dokument. Nou, die Suid-Afrikaanse ID-dokument is nie noodwendig vir my die hardkrappendste gedeelte van die Suid-Afrikaanse staat nie, maar daar is al letterlik in Suid-Afrika selfmoorde gewees van mense wat hulle self nie in die stelsels kan kry nie, wat nie kan registreer vir bankrekeninge nie, wat nie kan werk kry nie, omdat die Departement van Binnelandse Sake soms verskrikkelijk lank vat om 'n ou se ID-dokument uitgesorteer te kry. Een ander ding wat die staat baie lief is om voor in te meng natuurlijk is op paspoortvlak. So, state wil nie regtig hê dat hulle belastingslawe moet net wild rondhardloop nie, so hulle wil graag weet waar ons is, hulle wil graag weet waar was ons. Bietjie van 'n, dankie Piet. Ja, bietjie van 'n meer legitimate, jammer maar my Afrikaans vuil my is 'n bietjie daar. Bietjie van 'n meer legitimate rede vir hoekom mense wil paspoorte hê, is dalk tot 'n mate dat as jy mense het wat hulle self wangedra in 'n samelewing, dat jy hulle ten minste kan terugstuur na die staat wat hulle geproduseer het. Right, so daarso is dalk 'n goeie rede vir paspoorte. En die ander probleem is ook basies, baie keer state het argumente met mekaar en dan haal hulle dit op hulle eie burgers uit. Soos bijvoorbeeld, as jy 'n Iranier is en jy maak verskriklik baie goeie skoene en jy was internationaal bekend en Amerika besluit, luister, hou nie van die Iraanse regering nie. Hulle het nie 'n probleem met jou nie, hulle het nie 'n probleem met jou vrou nie, hulle het nie 'n probleem met jou kinders nie, hulle het 'n probleem met die Iraanse regering, dan besluit hulle, hulle gaan sanksies teen die vrye beweging van Iraniers insit. Hulle gaan het aansienlik moeiliker maak vir hulle om visums te kry na verskeie plekke toe en ja, en
basis hulle levens verder so te belemmer. Right, staatsinmenging in reputatie. So die staat is baie lief voor om in reputatie specifiek in te meng. Een van die grootste voorbeelde wat ek het is, ek het vir 'n ruk lank gewerk op 'n projek wat kredietgeskiedenisse probeer opbou het. Ek weet nie of julle bewus is daarvan en of iemand van julle dalk uit daai industrie uit is nie, maar Suid-Afrika het 'n ongelooflike groot default rate op korttermyn skuld. En een van die redes daarvoor basies is dat op elke verkiesingssiklus dan word die mense wat al klaar heel wat retail skuld het, beloof dat luister jy, hulle sal dit moeiliker maak vir die maatskappye om hulle op te volg. Dan sit hulle constant basies wette in wat die regsproses belemmer, wat die opvolg van hierdie mense belemmer, wat die prosesse wat heeltemal eties is, wat 'n mens kon gebruik het vroeger om die skuldwete in te belemmer. En een van die goeders wat hulle bijvoorbeeld doen is, hoe lank jy mag hou dat 'n ou slegte skuld gehad het. En daar is constante inmengings daarmee. En baie van die plekke het allerhande kreatiewe goeders begin doen, net om die ou se skuldinformatie weer te probeer opbou tot 'n mate. 'N ander manier van reputasie inmenging is regstellende aksie. So regstellende aksie stel basies wetgewing in wat poog om die reputasie te verdraai ten gunste van sommige groepe. So hierso probeer ons basies dat wat 'n natuurlike proses sou gewees het. Ek is rarig sielsoortuig dat as dit nie daarvoor was nie, sou baie van die mense wat hulle probeer aanhelp het deur daai wetgewings in die korrekte posisies gewees het en ordes ryker gewees het as wat hulle vandag is. Maar die staat het hierdie onnatuurlike poging gewend om te sê dat luister hierdie mense waarmee jy besigheid moet doen, moet jy nie net op grond van die merites van die saak waaroor jy probeer besigheid doen aanstel of inkry en sovoorts nie. Jy moet dit doen volgens wat ons sien as ons transformasie doelwitte. Een van die groot vorms van betuigings waarop die samelewing steun is natuurlik opvoedkunde. Die staat besluit watter instansies mag en mag nie opvoedkunde of erkende opvoedkunde gelukkig is dit nie alle opvoedkunde nie, basies uitgee. En hulle meng dan ook in daarby. En dan maak dit het baie moeilik vir die mark om te besluit dat as hulle 'n kwalifikasie sien, wat beteken hierdie kwalifikasie werklik? Beteken dit dat hierdie persoon moes deur 'n baie moeilike proses gegaan het en hulle is rarig of dit is die moeite werd om hulle aan te stel? Of is dit ietsie wat die staat nou net weer eens vir stemme gaan aanpas het om anders te lyk as wat het veronderstel is om te lyk. 'N ander probleem wat ek het ook basies en ek dink kan dit meer aan die voete van ons besigheidsmense sit, is dat die staat lyk my is totaal en al immuun teen slegte betuigings teen hulle. As die staat 'n McDonald's was, was hy al lankal uit besigheid gewees. Die regering betaal soms goed, maar ek meen ons moet in ag neem dat meeste van die tyd is dit ander mense se geld waarmee hulle ons betaal. Die belastinggeld in my opinie moet met dieselfde agterdog gehanteer word as jy 'n kontrak by die staat wil hê as wat jy gesteelde goedere moet hanteer. Regerings mishandel gereeld hulle kontrakteurs. Ek was al 'n kontrakteur vir die regering gewees op meer as een geleentheid en regerings betaal soms glad nie. So die dat besigheidsmense aanhou siklus op siklus op siklus om deur daai hele ding te gaan, om verskriklik baie hoops deur te spring om herhaaldelik afgeslaan te word, dit verstom my. Ek weet nie hoe dit aanhou gebeur nie. Dit is nie asof hierdie informatie nie is nie, en is nie as uniek tot die Suid-Afrikaanse staat nie. En nog 'n ding basies is dat die regering het regtig die besigheidsmense aansienlik meer nodig vir befondsing as wat die besigheidsmense die regering op hierdie punt nodig het. Verskriklike klein groepie van besigheidsmense is verantwoordelik vir al die pay-as-you-earn-vorms, vir al die BTW en basies vir al die maatskappybelastingse invordering. Okay, so die goeie nuus is basies dat gelukkig as dit kom by identiteit en reputasie, die internet het vir ons moontlik gemaak om eintlik verskriklik goed baie van hierdie goeders met die mense waarmee ons uit te waai het te gaan verifieer. 'N paar goeders waarmee julle almal behoort bekend te wees, byvoorbeeld op die vlak van identiteit, en weer eens identiteit kan ons aan dink as soort van 'n verwysingspunt wat ons kan sê luister hierdie verwys na hierdie individu toe. Daar's 'n paar identiteitsstelsels op die internet, 'n baie goeie ene is byvoorbeeld Gmail. Gmail bevestig identiteit deur eintlik jou te vra om net asseblief jou e-pos te registreer aan 'n spesifieke telefoonnommer. Nou die telefoonnommers is bietjie moeiliker om te genereer net as konstante nuwe e-posadresse. En die e-posadres oor tyd begin ook waarde kry, want mense wie my nou al 'n paar jaar ken, gaan na skalk.dormel@gmail.com toe e-pos wil stuur as hulle sou wou. So ek wil daai verwysing na my wil ek actually beskerm. En die goeie ding is dat die mark het opgetel op hoe goeie verwysing dit is, en ons het nou letterlik maniere om net die Gmail sekuriteitsmateriaal wat betuig dat luisterie ek is actually skalk te hergebruik in allerhande ander kontekste. So ek kan nou inlog met Gmail op verskillende websites en sovoorts. Ander ene is Facebook. Nou ongelukkig is daar baie fake Facebook accounts, maar gelukkig as jy 'n regte persoon is,
En jy deel met ander mense en jy kom iemand in die regte lewe toe. Dit is 'n manier om te verifieer dat die identiteit wat hulle vir jou gegee het, is die waaragtige identiteit. En ons obvious maniere om deur te gaan of dit die waarheid was of nie wat hulle gepraat het. Jy kan sien hoeveel vriende hulle het, jy kan kyk of dit hulle eintlike identiteit is. En daar's 'n klomp aspekte aan Facebook wat dit nogals baie moeilik en duur maak om 'n valse identiteit op te tel. 'N Baie baie swakker een is Twitter. Maar daar's bekende mense wat Twitter nogals gebruik. En dan ene wat homself baie goed leen tot die sakelei is LinkedIn. So binne in LinkedIn vorm jy basies jou netwerk amper net uit die mense wat jy mee saam gewerk het op 'n stadium en op grond daarvan kan die res van die sakelei dan ek sien luister jy's van goeie reputasie of van slegte reputasie. So die volgende punt daarso is op reputasiestelsels. So LinkedIn het 'n ingeboude reputasiestelsel. Ek kan 'n goeie resensie skryf van Piet. Ek kan sê ek en Piet het saamgewerk by AfriSake en ons het op die volgende stel projekte gewerk en Piet was 'n totale plesier en hy het altyd betyds opgelewer byvoorbeeld. Dis meestal 'n positiewe van 'n positiewe tipe resensiestelsel. Daar's nie regtig veel in die lyn van negatiewe resensies wat dit deurmaak daar nie, maar ou kan daarom die gevolgtrekking maak dat as jy op iemand afkom wat 'n groot hoeveelheid positiewe resensies het, dat hy reliable is. Die volgende ene is eBay. Nou, eBay is, vir die van julle wat nie weet van eBay, nie meeste van julle behoort te weet van eBay, maar eBay is die dis maar basies die Amerikaanse bid-or-buy stelsel. En eBay rus meestal op 'n reviewer, meestal op resensies. Want hoe eBay werk effektiewelik, is enigiemand kan enigiets en enigiemand anders dit verkoop. So as jy koop by iemand, weet jy nie noodwendig of hy dit gaan aflewer nie. So die beste manier om te kyk, het hy dit al gedoen, is het hy 'n klomp resensies en is hulle positiewe resensies. Nou eBay bestaan nog grootliks in die oopte, en as iemand nou regtig vir jou, jy weet, as iemand daar so sade verkoop het, en hy het eintlik net vir jou gravel deurgestuur die pos, dan ten minste jy kan nog steeds moontlike regsaak teen die ou hê, want daar is nog steeds maniere om die ou te identifiseer. Maar ons het 'n ander voorbeeld van hoe reputasie ongelooflik staatsbestand was. Piet het my mooi gevra om hierdie baie taktvol te hanteer, so ek sal dit taktvol hanteer, maar daar was 'n webblad gewees, The Silk Road, en dit was effektiewelik 'n dark website gewees, gehardloop deur 'n ou met die naam Ross Ulbricht, baie interessante storie as julle dit wil lees. En wat hy basies toegelaat het, is dat mense vir Bitcoin enige ietsie kon koop en verkoop. Ongelukkig, die eerste goeders wat natuurlik gebeur het, is dit wat die staat verbied, was die eerste goed wat daar verkoop was. So dit was oorgrote meerderheid dwelms en die sekondêre mark was maar meestal in wapens gewees. Maar die verskriklike interessante ding van dit is, ek meen mense wat dwelms en wapens onwettiglik verkoop, het letterlik agteroor gebuig om hulle self te verdedig teen swak resensies. Hulle het opgelog, hulle het die situasie probeer in diepte verduidelik. Ek kan onthou, ek het op 'n stadium net uit interessantheid van die resensies gelees en dinge daarso. En dit was rarig ongelooflik om te sien hoe 'n ou wat nie sy direkte identiteit gekoppel het daaraan nie, probeer verdedig dat hy 'n etiese besigheidsman is en dat hy die dwelms wat hy wou gestuur het vir die ander persoon inderdaad gestuur het en dat die fout aan hulle kant moes gelê het. Niemand in daai stelsel kon homself beroep op die regering nie. Hulle kon hulle self tot 'n mindere mate beroep op die website, voordat die website deur die FBI toegemaak is, maar die res van die tyd moes hulle in markkragte vertrou om hierdie goeders deur te kon sien. Ja, en dan in terme van betuigings het die mark ook 'n paar interessante oplossings vir ons op die internet gegee. Ons het byvoorbeeld LinkedIn, weer eens, wanneer jy gewerk het saam met 'n organisasie, kan daai organisasie betuig deur LinkedIn dat jy het wel daar gewerk. Ons het goeder soos Pluralsight. Pluralsight, vir die van julle wat in die sagteware industrie is, is 'n online leerinstansie en daarso kan jy as 'n besigheidseienaar, kan jy sekere kursusse voorskryf aan jou mense en LinkedIn of Pluralsight laat jou toe om te kyk, het die mense dit gekyk en het hulle die vraag korrek geantwoord in die self-assessment na die tyd. Goed, so die probleem natuurlik vir die van julle wat my nou al ken, met van die markidentiteitsstelsels is dat daai goeders verskriklik gesentraliseerd is in 'n klomp verskillende opsigte. So die een manier waarop hulle gesentraliseer is, is hulle is gesentraliseer in terme van hulle het baie min eienaars. Ons weet wie die bestuur is van Gmail, ons weet wie die bestuur is van Twitter, ons weet wie die bestuur is van LinkedIn en Facebook byvoorbeeld. En dit beteken dat die staat kan druk op hulle uitoefen om sekere ieder data weg te gee van die mense wat
vir wie hulle daai stelsels bedryf, of om alternatiewelik sekere reëls te begin inbou wat dalk onnatuurlik sou wees en wat die mark nie noodwendig sou aangevra het nie. En oor tyd raak daai goeders aansienlik meer van 'n probleem. Nou, persoonlik is ek nie te bekommer daaroor as Facebook my informatie verkoop aan agentskap wat net vir my 'n beter ad gaan wys nie. Ek keer dit eintlik nogals goed, as daar tikbox was, ek seker ek het hom onbewustelik getik op 'n stadium, daarmee het ek nie 'n probleem nie. Wat my wel bekommer basies is, as hackers kan inkom en informatie oor my kry, soos waar ek bly, wat my routines is en daai klas van goeders, dan is ek in fisiese gevaar. En as die staat verder daai goeders kan uitbuit om te sê, luister Skalk, jy gedraai jouself nie soos wat ons nuwe arbitraire stel wetgewings gesê het jy moet nie, dan begin ons nou weer in verdere probleme in hardloop. En ons sien dit in Amerika met goeder soos wat hulle basies noem FBI security letters. Dis effektiewelik 'n brief wat 'n besigheidseienaar kan kry. Daar word vir hom gesê om ietsie te doen en as hy die brief enigszins, al gee hy dit vir sy regskansel blootstel, dan kan hy gearresteer word en gesê word dat hy basies die sekuriteit van die Amerikaanse staat bedreig het. So ons moet om die punt werk dat daar daai tipe van gesentraliseerdheid is. Ok, so in identiteit basies, die eerste ding wat ons moet regkry daarso, en dit is, daar is verskeie prosesse en is een van die goeders waarin ons werk by Octobase ook, is ons moet identiteit gedecentraliseer kry en uit die hande van reguleerbare entiteite. En die manier hoe ons dit wil doen, is ons wil dit deur jou vertrouwensnetwerk doen. So, as jy 5 of 6 baie goeie vriende het, kan jy hulle aanstel in ons applikasie om te sê, ek wil baie graag hê dat in geval daar ietsie verkeerd gaan, moet hierdie mense kan sê, luister, Piet se foon het weggeraak, Piet se identiteit moet aan 'n nuwe foon gekoppel word. En Piet kan dan daai identiteit van hom gebruik om 'n paar goeders te doen. Hy kan sy eiendom bestuur op die blockchain, hy kan met ander mense kommunikeer en bevestig dat hy wel Piet Leroux is. En hy kan blockchain assets basies rondskuif. Die ander ding wat ons baie graag sou wou doen daarso is, ons sou graag identiteit wil ontkoppel van eiendom ook. So met ander woorde, dat as Piet dalk 'n seiljag gekoop het iewers, right, en Piet wil nie hê die mense moet weet dat hy 'n seiljag besit nie, dat ons die token vir daai seiljag op 'n manier kan bestuur wat nog steeds deur Piet se identiteit bestuur word, maar wat niemand noodwendig kan kyk na Piet en sê, Jees Piet, hoekom het jy 'n seiljag, of die staat na Piet kan kyk en sê, Jees Piet, ons vertrou nie dat jy al jou belastings ingehandig het of dies meer nie. So dis die volgende stap wat ons moet doen, is ontkoppel die eiendom van die identiteit. Nog 'n ding wat besig is om te gebeur wat baie interessant is, is baie van die state, typies die kleiner state, is baie nuuskierig oor hoe die blockchain hulle kan help met identiteit bestuur. Byvoorbeeld die kanton van Zug in Switserland het nou, hulle het 'n produk met die naam Uport gebruik, en hulle het byvoorbeeld vir al hulle burgers daarso telefoniese identiteit gegee wat op die blockchain leef, en op die oomblik kan hulle daai ding eintlik gebruik om op kleiner sake soos wanneer met die swembad oop wees tipies te stem. En hoe meer sulke tipe van identiteit van die state ons op oop blockchains kan kry, hoe beter. Want dan, die oomblik as die state dit doen, ek dink nie noodwendig regerings verstaan blockchain uitsonderlik goed nie. Hulle verstaan nie dat as hulle dit eers toelaat, hulle dit nie regtig weer kan afwentel nie. Dan dink ek ons koop nog addisionele vryheid vir besigheid. Nog 'n manier hoe ons sou beter doen met is met reputasie. Die een ding is basies byvoorbeeld een van die probleme met ietsie soos Hello Peter, is heeltemal moontlik vir iemand om op Hello Peter te gaan, baie swak resensie van jou in te gee, dan moet jy Hello Peter betaal om die swak resensie basies weer af te kry. Op die blockchain kan ons dit so maak dat net as jy 'n interaksie gehad het wat rarig plaasgevind het, so met ander woorde, ons het gesê, daar was 'n interaksie op die blockchain, ek sou vir Piet die water gestuur het en Piet sou vir my die geld gestuur het, maar Piet het nooit vir my die geld gestuur nie. Net op grond van daai tipe van bestaande transaksie kan ons dan reputasie inhandig. So dit maak het ook baie moeiliker om mense net sleg te sê. Ons kan onveranderlike negatiewe reputasie begin opbou, so met ander woorde, mense se skuld rekord kan ons eintlik sien, luister hier, maar die ou het 'n baie lang geskiedenis van nie betaal nie en herhaaldelik net oor en oor en oor aansoek doen vir die goeders. Op die oomblik is al wetgewing wat daai informatie tot 'n mate weghou van mense wat krediet wil uitgee aan mense wat dit verdien. Die ander nice ding van die blockchain gebruik vir hierdie tipe goeders is dat dit is ook vrywillige deelname. Alhoewel iemand 'n slegte reputasie daar kon opgebou het, dis omdat 'n vrywillige stelsel is, kan hy altyd oorbegin. Al wat dit sou beteken basies is dat as jy iemand teekom op die internet wat sê hy verkoop koppies en hy het geen resensies nie, dan kan jy ander aanneem hy is nuut,
dat hy nog nie 'n rekord het nie, of alternatiefelik dat hy moontlik moes oorbegin het, want hy het 'n slegte rekord gegee, en dan kan 'n mens op grond daarvan vrywillige prys besluit en neem vir hoe hy wil vorentoe gaan met dit. Nog 'n baie interessante ding, en dis omtrent die laaste punt daarso, is een van die probleme met hierdie sentrale dienste wat al hierdie databasies begin saamhou, is dat baie van hierdie goed lek gereeld. Ek dink dit was basies ID-dokumente en ek dink adresse was gelek so 2 jaar terug. Een ongelooflike groot lek gewees. En die probleem is net dat as ons al hierdie data op sentrale plekke hou en die data het waarde, dan is dit 'n kwessie van tyd totdat iemand 'n manier kry om in te breek in daai goed en in daai goeders te lek eventueel. Wat ons kan doen met die blockchain wat baie interessant is, is ons kan daai data by die kliënt los. Ons kan basies 'n test of betuig dat daai informatie waar is. Soos om 'n voorbeeld te gee, kom ons sê byvoorbeeld ek is siek die dag en ek wil by die huis bly. Nou gaan ek na my dokter toe, hy vul vir my 'n siekbriefie in, ek vat die siek, kom ons sê in die ou dae sou ek die siekbriefie gevat het en ek sou dit vir my baas gewys het en die baas sou gesê het, nee, is reg, jy kan by die huis gaan bly. Die enigste mense wie daar ietsie geweet het dat ek siek was daai dag, was ek, die dokter en my baas gewees. Die probleem met baie van die maniere hoe die goed nou bestuur word, is daai goeders word digitaal gestoor, so my hele mediese geskiedenis is daarso. Ja, en as enige iemand daai groot stoor dan oopbreek, dan kan almal daai goeder sien. Maar wat ons nou kan doen, is ons kan hierdie ding op sy kop draai, ons kan laat die data by die persoon leef. So hy kan sy identiteit gebruik om baie selektief data te ontsluit of weer te sluit, en hy kan baie selektiewe uitlatings maak. Om 'n voorbeeld te gee, kom ons sê byvoorbeeld, jy kry 'n visum vir Dubai en jy kry 'n visum vir Israel. Nou die twee plekke hou nie noodwendigheid sonderlik baie van mekaar nie, en een van die twee douane offisiere sal dalk jou snaaks uitkyk as jy daar deur gaan. Maar wat jy nou met die blockchain kan doen, is jy kan byvoorbeeld beide visums hou, niemand kan sien dat jy het beide visums nie. Wanneer jy gevra word om te bewys, hoef jy net die gedeelte te bewys wat relevant is vir die persoon wat die vraag vra. Ok, dit is redelik my praatjie. Daar is 'n paar dinge wat jy kan gaan Google, wat heel interessant is. Ja, dankie.